Hallo julle en welkom by nog 'n episode van In Praktyk. Mag ek sê nee, seker nie. En op die ou einde van die dag kom dit neer op hoe ons reageer teenoor enigiets in ons lewens. Net gaan julle daai dinge wat Ek en Gerald het eintlik skaak speel terwyl ons Hallo julle en welkom terug by nog 'n episode van In Praktyk. En as jy nog nie weet nie, my naam is Antoinette Modise en ek vertolk die rol van Bonnie Jacobs. Hierdie is my tweede In Praktyk, so hulle het goed gedink dat ek kom lei, so ons sal maar sien hoe dit gaan. En vandag is Pietro hierso, aka IZ Blighnout en Megan wat Talia vertolk. Sorry, ek het nou julle name omgeruil, maar dit gaan so. So ja, ek is hier vandag vir hulle en ons gaan net 'n bietjie chat en mekaar bietjie leer ken. Dis IZ se eerste een, so welkom IZ. Dankie. Dit is lekker gemaklik. Dis hoe ons dit doen, dis hoe ons dit doen. So, guys, iemand het my nou die dag hierdie vraag gevra en ek soos like, this is going to be a very nice one to open hierdie gesprek. So, as daar ooit 'n movie oor jou gemaak word, nê? Nee? En mense sit nou en hulle kyk hierdie movie. Wat dink jy is daai een ding wat mense gaan wat hulle sê in 'n movie? Jy weet, as jy 'n movie kyk en jy root vir mense en like of jy gaan, "Oh my word, ek wens julle wil my kop by mekaar uitkom," of "Oh, kry net 'n backbone," of "Oh," Soos wat die audience vir jou yes, sal wat die skree. of wat sal die audience vir jou movie skree as van jou lewe? Weet jy wat joune is? Ek dink hulle sal vir my soos in vir my kan sê ek is very much able om daai ding te kan doen. So hoekom doen ek dit nie net nie? Okay, doen cool. dit. Nice. Just do it. Just do it. Nice. Yes. Okay. Ek dink myne, nie dat ek nou te diep wil raak so van die get-go af nie, maar ek dink hulle sou vir my gesê het, luister net na jou intuïsie. Luister, Soos luister daai is daai 'n wat jy goeie een. voel, soos as daai, luister net daarna. Yes. Want ek doen nie en dan kry ek myself in die sop die hele tyd. Hoorie, ek het nou al in 'n paar gesprekke met IZ gesit. Jy het 'n baie colourful life. Ek loved it. Ek loved it. Maar ek hoor wat jy sê. Ek dink met myne sal mense net vir my sê, "Goeie backbone. Just doen dit." Selfs soos jy, want ek dink baie keer ons chicken uit baie En goeders dan mis uit. ons op opportunities. Yes. Ons is Voel vir bang. my asof jy vat die drama nie. Nee, kyk, ek lyk klassiek aan people pleasing en baie keer gaan jy net, baie keer is dit nie 'n goeie ding, dan gaan jy net soos nee, staan bietjie vir jouself op. Ek dink So I think ek is ook so, ek baie people pleasing. Nie eintlik 'n goeie ding is nie. Dit Jy is die weet. waarheid. Ja. So Izet, waar kom Izet vandaan? Where is she? Oh, ek tog nou net my Who naam. is she? Nee, nie u naam nie. Waar kom Izet vandaan? Jy, ek die persoon. Albei vertel. My naam, my ouma se naam was Henriette, my ma se naam is Ilse en toe maak hulle Izet op. Maar daar is ander Izette ook al buite. Ja, maar Ek dis het 'n mooi naam. Ja, hulle het gedink hulle was very original. En dis hulle dat is nie is so. nie. Maar waar het jy groot geword? Ek het in Pretoria groot geword. Was in Menlo Park. Hey, nog in Menlo Park. Wie's nog Jani? Ja, Annie. Ja. Yes. Ja, Mia Ann wat ook hier so Ja, hier's 'n paar van hulle hier by ons. Lekker. Ja, so ek was daar. Toe's ek vir 'n jaar in Engeland, toe swat ek op die Pik, toe doen ek honneurs in Johannesburg, toe's ek Kaap toe en nou is ek weer. Meisie, jy's all over. Ja. Jy's all over. Ag, dis lekker. En Megan, ek weet nie, het jy al vir die mense vertel van Ek is Maar waar kom jy, Ja, Megan? waarvan af kom jy? julle hierso. My hele lewe. Joburg. Yes, ek bly nog met my ouers. Ja. Okay. Self. Maar ag, daar's nie haas nie. Jy weet, ek is Nee, nog julle spaar jong. Ons lekker spaar. Jy sien, dit is die ding. You have to. You must save. So Dis lekker. Why acting? Kom ons begin by die basic. Gaan jy sommer eerste? Sjoe. Ek dink hoekom acting? Dis iets wat ek regtig net geniet. Yes. Jy weet, Ja. dis nie, dit voel nie vir my soos 'n werk nie. Jy weet, ek kom hiernatoe en ek geniet regtig wat ek doen. En hoeveel mense kan dit sê? Soos wat regtig hulle werk geniet. Wat Ja, regtig ons hulle is werk geniet. bevoorreg. En ek So sê ja, ek- dit is ja. ek dink altyd jy's ons is so bevoorreg om te kan doen waarvoor ons actually lief is. Want soos jy sê, daar's baie mense wat in hulle werke sit, but they don't really enjoy it. It's just really for them it's a paycheck, which niks is fout daarmee nie, because almal moet maar survive en goed is. Maar as jy 'n werk het wat jy regtig Dit voel nie vir jou soos werk nie. Then you are blessed. Wat is Very jou blessed. rede vir acting? So acting het baie laat in my lewe actually ingekom, want my ma het altyd gedink ek gaan 'n danser word omdat ek van 6 af dans al en alles. En toe die acting nou, toe ek hoërskole swap en hulle het drama as vak en ek gaan kyk, what is this all about? So ek, o, sewende laan Paula. Ja, ek kan dit doen. Ek wil dit doen. Very naïef in dit ingegaan, maar dit was net soos vir my the best, nie second best nie, but it gave me the same satisfaction as dance, want ek het altyd geweet ek wil perform vir 'n lewe en goeie. So die acting het my daai selfde ding gegee. En ek was like love at first sight. Oh. Nee, nee. En jy? Ek dink vir my, ek weet nie van julle nie, maar ek was daai classic kind wat die konsertjies opgesit het in die huis growing up. Ons is so gebore, ons kan dit nie help nie. Maar toe ek nou groot word, almal het gesê dit is baie moeilik, dit is amper onmoontlik om dit nou actually te bereik. En dit is 'n groot droom, maar dit is net so groot droom om 'n dokter te word. Ons het net nie noodwendig presiese stappe hoe om te kom waar jy kom nie. En toe sê ek nou soos, ag, maar want ek het baie belangstelling, so ek sê ek kan dit doen of dat doen of wat ook al. En toe besef ek, maar met acting kan jy elke dag iemand anders wees. Dit is ook van ja. Dan kan jy kan 'n polisievrou speel, jy kan 'n nurse speel, ek jy kan kan alles Nee, dis nie 'n You can be boring, anything. Werk nie. Daar's die hele tyd 'n nuwe storie. Jy kan die hele tyd ander klere aantrek. Dit is so jy word nooit verveeld nie. Exactly. Jy het nou gemention van mense wat as hulle oor die industrie praat, dan gaan mense, o nee, moenie acting. Ek weet nie of julle dit ervaar het nie, maar daar was, nadat toe ek my graad gekry het, vir 2 jaar wat ek glad nie werk geboek het nie. Jy gaan na audisie toe nou. En obviously begin jy nou met familie en vriende praat en hulle is soos like, ag, dink jy regtig die acting is dit? Wat dink jy, wat se advies sal jy vir so iemand wat nou deur daai fase gaan? Of ja, wat in daai fase is, wat se advice sal jy vir daai gee? Want ek dink baie kere jou familie partykeer en vriende discourage Hulle jou is partykeer. bekommerd oor Ek sê hulle mense. nie discourage, maar hulle is soos wat jy sê, hulle is bekommerd oor jou. Finansieel en al daai tipe goed. Like advice vir iemand? Ek sal sê, en ek weet dit klink rich, want ek sit nou vandag hierso, maar ek het ook omtrent, dit was 5 jaar gewees wat ek ook geaudisie het en gedee en gedat. So ek weet hoe dit voel om konstant rejected te word. Maar al wat ek sê is hou net aan. Die ding is, as jy in hierdie bedryf wil werk, as jy dit graag genoeg wil doen, then you will find a way. Of dit in crew is, of dit in die skryfdepartement is of enige plek, as jy wil wees, sal jy dit maak werk. So dit hang net af hoe graag jy in die film of TV-industrie wil werk, dink Was ek. interessant dat jy dit sê, want baie kere ek het altyd gedink, ja, ek kan net acting, net acting, net acting. En ja, dis nie genoeg om net altyd acting te doen nie. So ek love dat jy sê kry ander maniere om in die industrie te werk. Want Ja, om te leer. Daar's so groot soos jy kan skryf, jy kan produce, jy kan direct, jy kan whatever, costume, make-up, anyway, just find that foot in, basically. En dalk deur daai sal mense jou raak sien. Ja, en jy net ook en ek moet regtig sê, ek het, want daai 4, 5 jaar het ek crewwerk gedoen. En dit het my ongelooflik baie geleer, so baie om net te verstaan hoe die vloer werk, wat agter die skerms aangaan, waar deur die crew gaan, wat elke departement deurgaan. En dit is partykeer baie maklik om 'n akteur is nou soos, "O oh, nee, hierdie vat te lank," of die, you have no idea what's going on behind the scenes en waardeur daai mense gaan om hierdie produksie te maak werk nie. Ons kom hier aan en ons word lovely gemake-up en Ja, en ons klere Daar is soveel staan meer reg. agter Ja, dit, so ja. make-up word gedoen, so alles staan reg, maar jy weet nie hoe die proses wat dit vat om daar, want ek het nou die dag by 'n wardrobe, want ek hang baie partykeer uit by make-up en wardrobe. En die file wat Lara vir ons elkeen het, hoe sy elke persoon se uitrusting uitkies en die karakter se stel, was vir my baie interessant. So ek sê, "Lara, dit is so cool," en ek bly net deur die boeke. Want dit is so cool, jy besef nie dis eintlik wat in dit ingaan nie. Dit was my mind-blowing. En dink net hoeveel mense speel in binneland, soos hoeveel werk dit vat dat elkeen ook nou net uit 'n wardrobe perspektief, elkeen anders lyk. Soos op die vloer kom dat die mense nie dieselfde kleur, Klere, soos ja. Ek het nie dit geweet nie. Ek het nog toe dat ek eendag toe sê hulle, "Okay, maar jy kan nie dieselfde kleur dra nie." Soos jy sal sien in tonele, ons dra nooit dieselfde kleur klere nie. Ek het nie eers dit geweet, dus ek sien ja. It's a difficult industry. Ek dink baie mense weet dit. Maar as daar een ding is nou wat jy, vir party mense is die lys dalk lank, maar as daar een ding is wat jy van die industrie sal dalk wil verander of mense na aan aandag moet gee. Wat dink jy sal dit wees? Megan? Wat dink jy? Jo, ek sien so ek weet nie lekker hoe om dit antwoord nie, want ek is nog so nuut in die industrie. Ek het nog net binnelanders gedoen. So ek weet nie of ek al En ek wil net sê jy is baie bevoorreg dat dit jou eerste projek Want ek is is. dieselfde, binnelanders ook eerste Want werk julle, wat ek dit geboei. is leeu wêreld daar buite. Ja, nee, Ek het al kan gehoor die dink, horror ja, storie. dit Dis is hoekom ek die wild. vraag vra. Ek dink as mense, hierdie is dalk nou nie so veel die industrie, meer die mense, soos as mense net mekaar hanteer soos wat hulle hanteer wil word. Dink ek, want daar's al soveel keer op my gegil. Dit is nou op crew. En dan is ek uitgeteem, wat ook al, en dan kom die persoon nou na die tyd aan my toe. Nee, hulle wil nou vir my jammer sê dat hulle nou, nee, maar hoor, dan ek soos, dis reg, dan die persoon het vir my gesê, "Ja nee, dit is hoe ek geleer is. Daar's op my so gegil. So dit is al manier hoe ek weet hoe om te leer." So ek soos, Kom maar, dit is nou nie so vir almal nie. Ja, ek dink Ek vat wat gebeur en ek probeer dan om beter te wees, om iemand anders beter te leer as wat waardeur ek gesit is. Ja, en ek is dieselfde, want ek dink ook altyd, vir my is altyd 'n ding. Ja, jy kan kwaad wees, jy kan hartseer wees, jy kan regtig nie lus wees vir mense daai dagie of as iets jou pla, maar it all boils down to daar's 'n manier om dinge te doen. En ek dink ook in die industrie en goeders, sometimes the way we communicate of as jy nie van iets hou wat gebeur met jou, daar's altyd channels en die manier hoe jy dinge doen sê vir my baie partykeer van Ja, dit gaan oor jou persoon. approach. Exactly. En crew is werk lang ure. Baie. En ek voel altyd 'n mens moet die grootste respek vir crew hê. Crew is daai mense, hulle is van 7 tot 7 hier. ook soos Ons is net, partykeer, ag, ons kom Vriendelikheid. ja. Hulle is voor 7 hier. Ja, voor 7 hierso werk hulle. Ons kom in partykeer net vir 1 toneel, gaan ons huis toe. Of ons het hier en daar het ons lang dan, maar hulle is die mense wat constant. So ek sê altyd respek the crew. As jy respek vir crew, dan I can respect you. Megan het nou gesê dat binnelanders is haar eerste werk, wat sy selfde met my. Ek het nie 'n groot CV nie, binnelanders is bin. En soos wat jy gesê het, ek dink is 'n blessing. Vir my dit is 'n blessing. Obviously, I mean, ons sal ander goed wil doen. Maar watse uitdagings vind julle as 'n aktrise? Like, wat was jou grootste uitdaging tot sover? Ek dink miskien die pas. Die pas is baie vinnig. Ek moes vinnig leer om aan te pas met die Ja, vir hoeveel bladsye 'n dag geskiet word, hoeveel tonele. En dis anders. Ons het nie soos 'n werk waar ons, dit is elke keer anders en 9 tonele, 7, 5. Dis baie. En dis soos 'n Want ek het ook nou masjien. dag uitgevind, toe ek praat met 'n vriend van my en ek sê ons skiet tussen miskien 17 15 tonele 'n dag. Toe sê sy wat? Toe besef ek ons werk teen 'n verskriklike vinnige passie, maar dit is sepie, want elke aand vir 20 minute verwag mense hulle moet geëntertain word. So dis nie iets, ons kan nie gaan, "O, oh, sorry guys, vanaand verstaan nie binnelanders uit nie." Ons moes 'n, jy weet, so dit is 'n vinnige pas en ek kan dink dit was 'n adjustment. But you're doing very well. Oh. Your growth as Talia has been beautiful to watch. Dankie. Ek love it. En Ja. Nee, as ek nou dink aan En binneland. jy kan obviously breër as binneland praat. Ja, maar as ek nou dink aan binneland, die pas definitief, maar ook so vir die kykers wat nie weet nie, ons skiet locations af. So sê nou maar hierdie dag skiet ons al die Dopa tonele of al die O, Mimies tonele. En dan sê nou maar jy het 9 Dopa tonele, dan later merge al daai tonele in een. Dit is Dan probeer jy, want jy moet nou so vinnig na mekaar die tonele skiet dat jy later weet nie meer in waar pas hierdie Maar dit is lyn ook in, nie want in dit is volgorde geshoot. Nee. So, ek het soos die goed vandag, toe ek soos, okay, maar wat het gou voor hierdie toneel gebeur? Dat ek net konteks soos het wat nou hier gebeur. Maar ons het dit nou so geshoot. So dit is Ek is altyd blessed dat vir ons regisseurs altyd gaan. Ja. Onthou, so Vir ons voor hierdie toneel kom jy van dan so gaan jy, "Ag, oh, okay, ja," want dan weet jy presies met wat se intensie om by 'n toneel in te stap. Want ek vind baie keer want ek met my storielyn wat nou opkom en soos wat jy sê, ons skiet nie in continue. Ek is altyd net bang, maak ek sin? Omdat ons sien continue, ek soos like ek wil nie 'n toneel sit en kyk en like, maar dit maak nou nie sin hoe jy ingeloop het by daai toneel nie, want jy kom nou net byvoorbeeld uit Tracy se kantoor uit en dan moet jy in Tonic inloop en met 'n ander gesprek, maar wat het in Tracy se kantoor gebeur? Ja, want dit is op heeltemal verskillende dae geskiet. Ja, so dit is Jy mens altyd moet vir my kop hou. ding. Sjoe, in die begin grootste uitdaging was om woordvas te wees. Ja, want ons mag nie, ja, ons is nie ons moet stick to script. Ja, ons het nie baie vryheid, which is a good thing sometimes, which is a good thing, I think. Ons het nie baie vryheid om te improvise in tonele en goeters. So jy het jou skrip en ongelukkig die goeters is so geblok dat jy moet woordvas wees. En dit is iets wat ek baie keer mee gesukkel het. Want ek praat nie so nie. En ons in die Afrikaans wat hulle hier Afrikaans is gebruik is baie suiwer, baie baie skoon, Afrikaans. ordentlike Afrikaans, hoe eintlik 'n mens Afrikaans moet praat. Maar met die Engels, die way hoe ons vandag Afrikaans praat, it's meng. So ek het verskriklik gesukkel om woordvas te wees, want partykeer 'n het of 'n is en 'n so ja, dit het nog baie gewonder of het jy regtig Afrikaans groot geword? Het jy? Maar ek dink partykeer is jou karakter se spraakpatroon ook maar net anders as jou eie spraak. Ja, ek het dit En dan ook, wil jy ja. al val in jou eie maar dit is nie wat daar staan nie. So dan moet mens maar aanpas. Maar ek wil nou vir jou vra vir ou Bonnie. Ou Bonnie. Wat hoor ek so dat daar iewers liefde op die horizon is vir haar? The people have asked. And are you people delivering? Are they delivering? And I think Well they're gonna then. deliver. They deliver. Kyk. So, ag, ek is baie excited. Ek kan nie wag dat die mense dit sien nie, want dit was regtig lekker. Dit was okay, nie dat dit nie lekker is om saam julle te werk nie, Ag, maar jy maar weet dit dit is is ietsie lekker. Dit is lekker anders. as iemand nuut inkom en julle kom dadelik oor die weg. Julle hoef nie eens mekaar se ritme eers te vind nie, want dit was net so lekker en ek kan regtig nie wag nie en ek het my ja. Nie te veel weg nie, maar dit was regtig lekker. Ek kan nie wag vir mense om dit te sien nie. En ja, ek hoop dit kom beautiful uit soos wat ek dit Dink picture so. en hoe dit Ek gevoel dink het toe so. ons dit geskiet het, Maar want dit was regtig lekker. Ja, en Very exciting. Julle is daar iets is nee, daar's nie 'n oh, daar Daar was is. in Tanya se Nee, kop was daar daar is 'n nou. imaginary triangle. Maar daar is, want Brian LJ is mos nou terug. Is hy terug? Hy is mos nou terug. Meis. En Het jy nie nou Leroux- net het Tolly nie Nee, nou net maar ek aanbeweeg nie? Nee, hy het so pff, net so out of the As wat blue. mans doen, hulle doen dit. Ja. Ek dink Talia se liefdeslewe is baie colourful, want Dit is sy very. het nou hierdie twee stunning Sy manne. is ja, En daar wat Maar was wie- wat Chatine, hy was ook Wynand. Wynand ook was op 'n Wynand. stadium. Leroux, LJ. Sjoe. Nee, sy het plekke om te wees. Sy is plek om te weet. So En Petro met Petro, wat gebeur daar op die liefdeshorizon met haar? Dit is nou die Brian storielyn wat uitsaai. Sy recover bietjie van mans. Nee, nog nie. Na Nog nie? Brian gaan sy recover. Maar ons sal sien. Ons wie weet wat gaan nog gebeur. Maar nee, dis eintlik so snaaks. So die akteur wat Brian speel, Louis Oret. Nou die man, ek weet nie hoe ons hierdie uitgevind het nie, of my tannie of iemand het vir my gesê. So my pa het in die Caprivi groot geword in Namibië. En sy ma het ook daar groot geword. En toe blykbaar, toe hulle albei 5 jaar oud was, het my tannie vir my pa en sy ma getrou. Daar in die bos. Iewers obviously as 'n grap. En my tannie was soos, kom, julle twee. En ek dink hulle is tot en met vandag toe getroud. Oh wow, so julle is ver langs Ons is familie. familie. Oh, lovely. Nee, dit wys maar- net hoe klein hierdie wêreld is. Jy het nou onlangs, nie onlangs, is nou rukkie, Silverskerm, het ons almal Kakie Fever gaan kyk. Dit was Ek het baie lank lank so gelag. Dit was skreeusnaaks. Ons het almal soos in daai movie, die trane het Die geloop trane. soos wat ons lag. Yes, dit was Hoe chaos. Ja. was daai? Die oomblik, want ek weet julle het nou al seker voor die tyd het julle die movie gesien obviously, maar hoe was dit om in daai cinema te sit en almal kyk hierdie movie? So kyk, ek meen, Daar was mos nou maar baie dinge in die nuus voor die tyd en almal was baie skugter oor hierdie saak en uitgestres oor die film sonder dat hulle dit gekyk het. So ons het maar 'n bietjie backlash gekry voor die tyd. En dit het ons almal 'n bietjie nervous gemaak nou vir wanneer dit uitkom, maar toe ons daar sit en daai 500 mense in daai soos daar gesit het, is lag hulle self in 'n koma in. En dit was so fun net dat ek, omdat ons nie Ster-Kinekor of cinemas toe gaan met die film, om dit daar te kon gekyk het saam met ander mense was amazing. Want ek was net bly om te dink dat dit nie net ons is wat gedink het Dis Dis snaaks nie. Ja, want dis baie keer die ding, iets wat jy snaaks vind, vind mense nie, ander mense nie gewoonlik snaaks nie. So dit was, ek het gelees soos wat ek lag. Dit was insane. Maar ek dink ook met die, soos jy sê, baie mense het dit nog beoordeel voor hulle dit gekyk het. Ek dink as jy dit kyk, you need to just relax. Moenie te diep aan dit dink nie. Ja, nee, Vat die is storie net vir wat hy is en dan gaan dit soveel beter. Nou, my ouma het my gebel. Nee, O, genade. maar nou voor die tyd, nou kry ek 'n foto van my ouma, so glasie wyn in die hand, wat sê hier gaan ons. Ek soos, drink twee bottels voordat ouma hier kyk, maar in elk geval na die tyd bel sy my, sy soos, sy wou net vir sê sy's trots op haarself. Ek Trots op haarself? Ja, ek soos, okay. Sy soos ja, dat sy as 'n 85-jarige dominee se dogter deur hierdie fliek gesit het. Ek is maar trots op my ook. Maar sy is trots op haarself. En toe sê sy, weet jy, daar was eintlik 'n mooi lesie daar aan die einde. Ag, sy soos kyk vir ouma wat nou 'n les gaan vind in hierdie 'n les vir Maar ouma. dit is alles mooi opgetaai, maar ag, dit was toe ons dit die eerste keer gekyk het, was ons net so opgewonde, want omdat daar so baie improvisasie was wat die dialoog aanbetref, het ons ook nie geweet wat in die fliek gaan opeindig nie. So ons was soos, oh my hel. Wat gaan nou hier wat gebeur? Wat het hulle gekies? Wat van die takes het hulle gekies? Lovely. Maar ek het dit baie geniet. Ag, Baie geniet om dit te kyk. Wat wil jy nog as obviously 'n jong aktrise? Want you in Ja, wat is jou plan? Jy is hier in My die begin plan. van jou loopbaan nog. Wat wil jy nog? Wat is jou bucket list as dit kom by jou acting? Sjoe. Of is dit 'n diep? Oh, wat se karakter sal jy maklik, wat se karakter sal jy graag Weet wil jy wat- speel? Yes. Weet jy wat wil ek graag speel? Ah. Soos iets soos wat in 'n ander tyd afspeel. Wat Okay, period drama. Maar ek hou van die costumes. Jy sal mooi pas in daai era ook. Ja, nee. Ja. Maar soos picture dit gou-gou, nee. Picture Yes, it. okay. Picture it. Ek picture it. Desert. Okay. So sien my daar met 'n rok Ja, met en 'n so corset. so En 'n o, Bridgerton. Nee. Yes, soos so iets. Yes. Okay. Lovely. Wat se karakter sal jy wil speel? Ek wil nog altyd, en mense sê altyd vir my as ek hierdie antwoord, dan sê hulle nee, Antoinette, jy's te klein, jy's te fyn, maar ek wil regtig 'n baddie speel. 'n Baddie. Iemand wat net soos like sy vat nie nonsens nie en dalk is soos 'n lekker aksie een ook en amper Lara Croft type. Daar's nog 'n Dis cool. iets vir my want ek soos like ek wil like stunts dit. doen. Stunts doen. Ja, en jy sal ook dit kan doen met jou dance background. Ja, so dit is vir my, en jy? Ek wil die designated cop woman word. Ek wil die polisievrou wees. Ek wil gewere skiet. En ek wil of soos 'n spy speel of 'n inspector of 'n detective or something like that. Maar nou toe jy ook so praat van Lara Croft of soos daai Jumanji, of Journey to the Center of the Earth. Ek Daai hou van sulke adventure goed. So adventure film of jy weet fantasy. Love that. Ons het nou baie tonele tussen ons drie. Klomp tonele geskiet. Wat is daai een toneel wat vir jou altyd down in the history sal gaan, wat jy gaan, daai was die beste toneel nog sover? Dit was ook maar kom ons sê maar liefdesdrama. Wat ook al. En ek voel daar was so, ek en die ander akteur teenoor wie ek gespeel het. Ek weet nie, dit was net 'n baie, daar was baie emosie in die toneel en Petro het haar ground gestaan. En dit, julle weet mos partykeer dan leer jy jou woorde en jy kan dit net nie onthou nie. Daar's van daai tonele en dan sit ek sê altyd die scene wil nie land nie. Hy wil net nie Hy land vlieg nie. hier en hy wil net nie land. Maar die een, ek dink hy was 5 of 6 bladsye en hy het net geland. Ek het hom Het jy hom net ek het hom geleer en ek het net You got en it. ek dink In my lewe, soos in die regte lewe op daai stadium was ek baie kwaad oor persoonlike redes. Ek love it as 'n En mens toe het dit ek dit so gechannel in my karakter in en ek het ook terugvoer gekry en hulle het net gesê dit het so mooi gelees en ek is trots op dit because I was so in the moment that I really felt it. En dan ook net wat ek baie geniet in Binneland is as ons nou by die actual medical gedeeltes kom. So in ongevalle in die ICU, so met medical terms doen, dan voel ek asof ek in Grey's Anatomy. Dit is lekker. Dis Dit chaos, geniet maar dis lekker. Dit is chaos, maar dit geniet ek ook regtig baie. Okay. Nice. Megan? Ek sal nou blank, want ek kan nie letterlik aan 'n toneel dink soos 'n spesifieke een nie. Of 'n storielyn dan. Ja, ek sal sê ek is regtig trots op die storielyn wat ons nou gedoen het met Leroux. Ek en Logan het regtig lekker saam gewerk. Maar hy is 'n Dit lekker het so mooi gelees op skerm, die hele koffiemasjien ding wat breek en daai hele storielyn en ook die storielyn nou met LJ en Leroux. Ek weet nie, ek is net regtig trots op daai storie. Ek dink dit het mooi uitgekom. So. Ja. Ja, en besides dit was daar ook baie op Talia se bord, behalwe nou die liefdeslewe, al die ander goeters by Tani. Ja, dit She had a lot going on. Baie. Dis ook ek nou gesê sy het like die karakter van Talia het regtig voor ons oë groot geword van hierdie fyn meisie wat altyd, want dit is altyd half bang Sy vir het bietjie skaduwee backbone en nou gekry. run sy tonic. Dis beautiful. Baie En trots op joune? haar karakter. Vir my, ag, daar's 'n storielyn wat opkom en ek moes saam met oom Hans Oom Hans se skiet. storielyn. Okay. Julle, Is dit scary? dit was scary, maar in die Amazing. sens scary van ek dink ek het dit baie groter in my kop gemaak. Want oom Hans is eintlik die niceste mens ooit. En toe ek die storielyn so lees en ek sê, ek gaan saam met hierdie oom skiet. Oh my word, ek het nog nie meer as 5 woorde met hierdie oom gepraat nie. Elke keer as ek hom sien, is net hallo oom. Bye oom. Dis al. En nou moet ek tonele saam met hom skiet en alles. En daai storielyn toe ons dit skiet en as ag, hy was so lekker en alles net soos en ook want ek was bang, moet net nie dit is daai oomblik wat jy gaan Ja, jy moet nou moenie flop professioneel nie, wees. moenie flop nie. Moenie flap Want hy nie. is so lank Ken jou al in die woorde. industrie en jy is soos, ek moet nou Daar is 'n regte legende en toe ek dit skiet en toe dit nou klaar is, toe gaan ek soos, "Jesus, daai was lekker." Nou lekker. Dit was lekker en wat die cherry op die koek nog bo-op gesit het, toe Rochey na die tyd, want ek dink dit was in sy blok, toe kom het my toe hy sê soos daai baie mooi uitgekom. Ag, Toe dit sê ek, beteken So baie. daai was vir my soos lekker. So ek kan nie wag om dit te sien nie, want dit was weer eens, dit was lekker om te skiet, want jy voel goed, want ja, soos ek sê, ek dink ek het dit so groot in my kop gemaak. Ek het regtig dit Maar mens doen dit. Ek voel ook soos mens maak so groot ding in mens se kop van 'n situasie en dan gebeur dit, dan is dit nie eintlik so erg soos wat jy dit in jou kop gemaak het. Nou it is. Maar nou so van lekker storielyne gepraat, daar kom nou 'n lekker storielyn tussen ons drie op. Ja, want ons het ons obviously ek soek met mekaar, maar nie soos 'n storielyn. Ek was nou bang jy gee alles onmiddellik weg. Nee, gekyk. Jy nou vir my so Sien hoe kom Julle? alles. Nee, Ek maar was dit nogals is fun. geskok hoe dit toe ek dit lees en goeters en sien wat gebeur. Toe sê ek soos, regtig? Want in my kop, I think Bonnie, ek dink nie sy's 'n netjies Ons sien 'n ander girl. kant van Bonnie. Yes. I don't think she's a very neat person en alles het Dink ek jy het sy is lees bietjie dis ek soos, verstrooid? ja, maar die storie het my baie heeltemal anders gekom toe so ek moes dit baie benader, want elke keer as ek 'n storie lees, dan sê ek soos, okay, hoe sal Bonnie so wees, soos met die liefde so, hoe sal Bonnie verlief lyk? Hoe verlief lyk? How would that look? So met die storie toe is ek soos excited, want ek dink ons drie werk lekker saam. Dis great. So ek is bly, maar ja, hoe is dit vir julle sover, want ons skiet nog huidiglik aan dit? Ek dink die regisseurs probeer ons net in toom hou, want ons het soveel fun. O, het julle ook die nota gekry? Ja, het julle ook ja, so vir die mense wat nie weet nie, hulle het vir ons bietjie gesê, soos wat julle kan hoor, ons giggel baie. Hou op lag. Hou op lag. Hulle het gesê in die begin is dit lekker, want dit werk vir die storie, maar nou soos wat die storie evolve, nou sê hulle vir ons 'n bietjie Verander dit 'n bietjie. So ons kan nie die hele tyd bietjie meer lag. nou. Ag, maar dit is Ons het net soveel pret. Ons Maar nee, dis baie lekker. Ek dink die kykers gaan dit ook geniet. En ek dink die as ek sonder nou te veel weg te gee. Ek dink die spasie maak dat daar lekker nuwe storielyne gaan kom. Yes, Want definitief. ja, ons is drie interessante karakters wat nou ja, saam speel. So die binneland babes. Binneland Yes, wat hulle binneland- ons noem. Binneland babes.